ons allemaal weet dat Henry geweldige slechte 2 jaar gehad het achterom, omdat ek hom gementor het. So, om hom op die rechte pad te kry, het ek vir my rechte mentor gekry. Uiteindelik. Die deurbraak is hier. So, ons gesels met Neil Steinman, industriële sielkundige, en ons praat ook in die mentorskap vir die nuwe jaar. Baie welkom, Neil. Baie dankie, goeiemôre jou. So lekker vroeg oggend. Voor ons op begin praat oor mentorskap, net 'n bietjie agtergrond van jouself. Waar het jy groot geword en geswat en hoe het jy beland waar jy vandag is? Dankie. Ek is 'n Pretoriander in Murgenbeen groot geword hier. Hier skool gegaan, gestudeer, my vrou hier ontmoet, ons kinders is hier gebore. Ek het bedryfshoekunde gaan studeer op Tikkies. En my pa, sekere betekenisvolle gebeurtenis, is baie vroeg in my lewe oorlede. En ou word alleen groot en ek kan regtig met dankbaarheid terugkyk dat ek 'n klomp sterk individue rondom my gehad het wat kon help om my identiteit te vestig. Wat my kon help met die belangrike besluite wat 'n jong man moet maak in sy lewe. En toe het ek so 10 jaar in die korporatiewe omgewing gaan spandeer. Ook daar ouens rondom my gehad by wie ek baie kon leer en wat my so onder die vlerk geneem het. En ek moet sê, ek kom uit 'n entrepreneurshuis uit, so die droom was altyd daar om eendag my eie konsultasiemaatskappy te vestig. En so die gedagte rondom leierskapontwikkeling en mentorskap was altyd baie, baie na in my hart. En net om so vinnig af van te getuig, ek het die geleentheid gehad om 'n paar keer in die buiteland te gaan spreek oor mentorskap. En ek het 'n wonderlike geleentheid gehad om leeuws te bestudeer ook. Maar ek het spesifiek oor die troppe leeuws wat ek bestudeer het, te gaan gesels in 'n metafoor geskep rondom mentorskap. En die wereldbekende Dr. Ken Blanchard ontmoet. En is interessant hoe enkele gesprekke mense lewe verander. Hy het vir my gevra of ek 'n boek geskryf het oor die onderwerp en ek kan nie eers 'n opstel skryf nie. Maar hy het my aangemoedig en vir my gesê dat hy dit sal endoseer en aanbeveel. En hier sit ek vandag, 'n enkele gesprek met 'n persoon het gelei daartoe dat ek 'n boek geskryf het en 'n tweede boek eventueel geskryf het. So ek kan regtig getuig dat jy weet, ek's 'n produk van om goeie mense rondom my te hê. So dis waar die passie vandaan kom. Die as ek nou vinnig terugvat, jy weet, iets soos 'n vaderfiguur. Jy weet, dis iemand waarteen jy self kan meet ook. Ek het een vriend gehad wat nooit sy pa geken het nie. Jy weet nie eens geweet waar is sy pa nie. En jy kon sien daai behoefte van hy weet nie wat die eienskappe van homself kom miskien van sy pa, die goeies en die slegtes nie. Jy kan nie meet nie. Jy weet, so dis hoe vroeg mentorskap eintlik begin. Soos jy nou sê ook. Absoluut. Soms amper by ouerskap. En dan kan dit korporatief word. Nou wil ek by jou hoor, die leeuws, wat spesifiek het jy geleer? Het jy gefokus op die, soos die wyfies, want ek weet hulle mentor die kleintjies tot hulle op hulle eie jag, of die rol van, jy weet, die males. Hoe het jy dit geïnkorporeer? ek moet op my lip byt, as ek oor leeuws begin gesels, dan gaan ek heeldag by julle sit. Ek het die voorreg gehad om so 'n bietjie tyd in Sabi Sand te spandeer, jare gelede, en geleentheid gehad om 2 troppe leeuws, maar baie spesifiek 'n trop leeuws te bestudeer wat bekend gestaan het as die buffeltrop. En hierdie trop leeuws het gespesialiseer en hulle het net buffels gejag. Dit was 'n ongelooflike prentjie om te kon sien dat leeuws so gespesialiseer kan wees dat hulle dit reg kry. Maar wat baie interessant was, Jordan, is dat hulle in bykans 4 jaar kon hulle nie 'n enkele kleintjie groot kry nie. En so hier was hierdie baie suksesvolle trop leeuws en hulle doelwitte bereik rondom jag, maar hulle was nie volhoubaar nie. En ek dink dit word 'n kragtige metafoor om oor te dink dat ons suksesvol kan wees en dat ons eintlik ons doel op die einde van die dag is. Want die sukses van 'n trop leeuws is nie hoe groot die vangs is van die dag nie, maar hoe suksesvol ons in die toekoms gaan wees. So hierdie boodskap dink ek dra baie sterk uit na gesinne toe, na ons gemeenskappe, geloofsorganisasies. Dat ons moet kyk daarna om die volgende geslag gereed te kry vir die uitdagings. En miskien as jy so koöperatief vir, dit kan vrees wees of dit kan net wees dat jy nie weet volwasse bestuur get nie. Weet ek was al in 'n maatskappy wat jy besef het bestuur is so bang iemand anderster styg uit. Weet jy, want jy's bedreig vir jouself. Jy weet wat jy eintlik mentorskap verloor. Dink jy dis miskien wat kan gebeur? Absoluut. Ek dink
vir my is, en ons sal seker by die punt kom, maar mentors het daai hart en passie om ander te sien groei en ontwikkel en suksesvol wees. Maar ja, definitief, ek dink dit is wel die geval. Maar nou die woord mentorskap, net so vinnig, wat en wie is een mentor? Jy weet, dit voel vir my, dit moet iemand wees met meer ondervinding, het sy dit in bezigheid is, of selfs in ouderdom, in levensondervinding, is ek reg of verkeerd? Ja. Ek dink is een interessante tendens wat ons sien, dat mentors ook jonger word, hulle hoef nie so sleg en oud soos ek te raak, voordat hulle mentors word nie, maar in wese is een mentor een raadgever, en iemand wat jy kan vertrou, wat ervaring bring en geleentheid gee om sy ervaring en insig en kennis te deel. Ek glo regtig dat mentors het een hart en een passie om andere te sien suksesvol wees, hulle te sien groei, en maar mentors het ook die vermoë om 'n vertrouensverhouding te kan skep. En wanneer daai vertrouensverhouding in plek is, dan bied dit vir my 'n platform om te kan inspraak maak in iemand se lewe en te kan terugvoer gee en te kan jy weet, help groei en ontwikkel en inspireer en blootstel op een unieke manier. Die proces van mentorskap, as jy nou die faciliteringsproces wat die verskillende fases in die verhouding, waar begin het en hoe lang hou dit ook aan? Ek wil as ons wat 20 jaar een mentor het, maar dan kan jou in 2 jaar mentor en dan beweeg jy aan. Dis correct, ja. Ek dink, kom ons hou in gedachte dat mentorskap eindelijk maar nog altijd een baie informele proces was. Dit het rarig ontstaan as gevolg van 2 mense wat al van een aangetrokkenheid tot mekaar gehad, die een wat by iemand wou leer en een ander persoon wat die talent raak gesien het en een ander een. So oor die jare het mentorskap baie informeel ontwikkel. Ek dink die uitdagings vandag is dat die behoefte aan mentorskap is so groot dat organisaties besef dat die proces meer geformaliseer moet word, so dat daar een geleentheid gebied kan word, dat daar gementor word met een einddoel. En daarom is mentorskap dan nou, ek dink, een proces wat miskien in fases opgebreek kan word, een fase van groei, of eers ontmoet en een vertrouwensverhouding bou, een fase van groei, en dan is daar een punt waar die verhouding dalk eindig. Maar ek sien ook dat mentorskap informeel jarenlang kan aangaan. Ek is gementor deur ouens, en ek het steeds informeel verhoudings wat aangaan, van mense wat my nou nog skakel, en sê, hoorie, kan ek jou vertel wat het gebeur, of kan ek weer met jou gesels oor? So dit is, formeel het hy definitief een begin en een eindpunt, informeel dink ek, as die verhouding daar is, dat dit vir jare aangaan. Is dit ok om in sommige gevalle meer as een mentor te hee, of het mens betekent dan die gevaar, dat dit ook net nie die eense insa, stem ook net nie so lekker oor een met die ander ene nie, of is dit ook juist een goeie ding? Nee, absoluut, Henry. Ek dink die waarde van mentorskap leen meer as een verhouding. Ek het steeds vandag nog een groep individue met wie ek in contact is, rondom verskeie behoeftes. Een mens maak kinders groot, jy het besigheidsbesluite wat jy moet maak, jy het loopbaankeuses wat jy moet maak. So ek moedig ouens aan om gewoonlik verskeidenheid van persoon en gedagte in een binnenkring te hê met wie jy so verhouding kan hê. Ek sal bietjie net uitbrei oor mentorskap. Ek dink op 'n persoonlike vlak of mentorskap wat net op besigheid gefokus is, want ek weet jy werk met korporatief. So daar is partykeer miskien 'n verskil, maar dis 'n vraag wat ons net sal bespreek. Ons het nou so 'n paar dinge aangeraak, maar jou groot fokus met jou maatskappy, jy fokus op besighede, en wat vir my baie interessant is, nie, maar vir besigheidseienaars, hoe benader jy, wat doen jy precies met die maatskappy, as hulle jou nader en sê, ons kort mentorskap? Ja, dankie. Ek dink, net om vinnig te sê, dat ek dink die behoefte aan mentorskap en die kompleksiteit van die lewe waarin ons tans is onbetwisbaar. Ons beweeg in verskeie korporatiewe sektore en ek dink, ek wil graag sê, ons sien op verskeie plekke waar die grootste behoefte rondom mentorskap bestaan. Ek dink typies wanneer jong individue nie in die werksplek kom, is my raad en advies gewoonlik, omring jou met manne wat ervaring het, wat jy by kan leer, wat jou taal praat en by wie jy soveel as moontlik blootstelling kan kry. Maar dan typies, as hy ou jou voete gevind het in die werksplek en jy kry daai bevordering, sien ek soveel maal dat die beste ingenieur
word die bestuurder. Mm. En die beste onderwijzer word die skoolhoof. Mm. En die beste verkoopsou word die verkoopsbestuurder. En ek glo vast dat hoe suksesvol jy was in jou vorige werk, maak jou nie suksesvol op die volgende vlak. Mm. Mm. Hoe jy jou tyd bestuur, skielik moet jy mense lei. Mm. So die uitdagings, soos wat ons aanbeweeg in ons loopbane verander. Ek dink die behoefte rondom leierskap, ek sien soveel die senior manne sit in stoele wat baie alleen is. Mm, mm. En dan het jy nodig om daai klankbord en die regte ins rondom jou te hê, om jou te help om sinvolle besluite te maak. Mm. En jy weet, seker te maak dat jy optree met integriteit en besigheid. En vooral ook op 'n vlak, as jy nou die CEO is, weet baie keer dink ek, die huis van magtigheid gehad nie, raad nodig nie, weet, ons is bevoorreg met ons CEO wat hom omring weer deur ouens en ander besighede, maar weet hulle het so groep wat mekaar mentor. Dit is ook baie belangrik, nie, dat jou leierskap ook nog steeds mentorskap ervaar. Ja, absoluut. Ek dink 'n belangrike ding wat ek vir organisasies wil sê, is dat ons het ook nodig om raak te sien waar sit ons met die mense wat die ervaring het. Mm. Ons is so geneig om te dink as ons mense op 'n kursus stuur, is ons bezig om hulle te ontwikkel. Mm. Maar in my boek is daar geen beter blootstelling as daar in die werksplek nie. Mm. Mm. Ek sê altyd, you don't learn how to swim by sitting next to a pool reading a book on swimming. Mm. Mm. En as ek terugkyk in my eie jare, die beste blootstelling kom wanneer jy saam met iemand kan beweeg, wat jy deel is van die projek, een kliënte interaksie. En ons sit met mense, ons sit ongelooflike talentvolle mense in ons land. Mm. En as ons mense net kan laat besef dat hulle ervaringsbasis is een skatkis, en dat hulle dit moet oopmaak, en die skatkis is gevul, nie net deur al ons suksesse nie, maar ook juist deur ons mislukkings, die mislukkings in verhoudings, in 'n besigheidsgeleentheid wat nie uitgewerk het soos wat ons doen nie. En die dag wanneer ek en jy geconfronteer word met die dood, dan word die skatkis saam met ons begrawe. Mm. En as ons nie intentioneel is om die lesse en ervarings te deel vir die generasie wat na ons kom nie, mis ons uit. Nee, verseker. Ek word nog baie gepraat, en ek weet, jou boek gaan oor die lewensdoel, loopbaan, veranderinge, verhoudingsbestuur, jou sterkpunte. Maar nou vinnig, as mense jou in die hande wil kry, julle maatskappy se naam, en ek vertel, jy het 'n geweldige, interessante span ook wat saam met jou werk. Mm. Jy weet, hoe kan ons jou nader en met wat se behoeftes? Dankie. Ons maatskappy se naam is People's Dynamic Development, en ons het 'n fantastiese span mense wat divers genoeg is om by alle sektore in ons samelewing uit te kan kom. Ek dink hierdie jaar spesifiek wil ons mentorskappe baie sterker prioriteit maak, omdat ons sien hoe groot die behoefte daar buiten is. So ons gaan ook nou in Februarie en Maart gaan ons publieke werkswinkels aanbied. Maar ons lei ook organisaties op om die nuwe program te kan aanbied. Ons het gesien dat mentorskap, as jy hom net los, dan word het partykeer hierdie ad hoc tee en koffie sessie. En mentors nader my baie keer en sê vir my, hierdie individu het my gevra om sy mentor te wees. Hoe gaan ek te werk? Hoe doen ek dit? Wat is die gesprekke? So die nuwe boek is bied 'n raamwerk om te sê, hoe kan ons meer, en ek bly die woord intentioneel gebruik hier nou, maar hoe het ek 'n raamwerk wat ek kan gebruik, sodat ek sekere gesprekke een geleentheid voor kan bied, wat al kritisch is tot die persoon wat ek gaan mentor se groei en ontwikkeling. En het vir jou boek is 'n naam? Die eerste boek was Raising Giant Killers, wat die story oor die leeuws vertel, en die fundamentele waardes van waaroor mentorskap gaan. En nou na 20 jaar se ervaring kom hy agter, maar ons het nodig om vir mense wat formeel gaan mentor of gaan organisaties andere oplei, is daar meer van 'n raamwerk nodig. En die tweede boek se naam is Crucial Mentoring Conversations. Neil, baie dankie, baie geleer. Hopelik praat ons weer in die toekoms. Baie dankie vir die geleentheid.